Totsiens, Blommie, Tata Matthewusie. Julle moet lekker vlieg, Heksie. Ag Karel, kan Matthewusie nie maar saamkom nie? Nee, Heksie, neef Matthewus moet liewer hier bly. Gister toe hy saam gevlieg het, het hy te bang geword. Dis omdat hy gewoond is aan my besem. 'n Besem raas nie soos 'n helikopter nie. Dis 'n helikopter, Heksie, nie 'n helikopter nie. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van 'n helikopter. Nou toe, weg is ons. Ai, kyk Blommie, ek en Karel se propellertjies draai ewe vinnig. Skroewe, Heksie. Mens noem dit skroewe. Totsiens, Heksie en Karel. Lekker vlieg. Weg is ons. Ai, o, jou helikopter vlieg lekker, Karel. Dis amper soos my besem. Lavinia, hoe kan jy sê my pragtige helikopter vlieg soos jou besem? Jou besem kan nie so hoog of so vinnig vlieg nie. Toe maar, Karel, moenie kwaad wees nie, hoor. My besem is glad nie soos jou helikopter nie. Ek het vergeet dat my besem nie 'n skroewedraaier het nie. Jy bedoel 'n skroef, Lavinia, 'n skroef. O ja. Kyk, Karel, daar is die koning se paleis. En daar is die koning. Hy het gaan wandel. Hy kyk vir ons. Jo, koning Roseboom. Hy kan jou nie hoor nie, Heksie. Maar hy het ons darm gesien, Karel. Totsiens, koning. Daar's Blommie se huis. Kyk hoe mooi lyk my ou huisie in sy sterretjies kombuis. Ai, Karel, gaan ons nou al sit? Ja, Heksie. Blommie moet ook nog 'n beurt kry om saam te vlieg. Ai, o, kyk wie kom daar aan. Hy het vinnig gewandel. My wêreld, dis die koning. Jy kan maar uitklim, Karel. Ek gaan in die helikopter bly. Nee, kom nou, Heksie. Die koning kom al nader. Hallo, Heksie. En toe, Karel, en wat vir 'n ding is dit die? Dit is 'n helikopter, U Majesteit. Ek het al van die goed gehoor. En toe ek julle so sien vlieg, het ek besluit om te kom kyk. Ek het mos gesê die koning het ons gesien. En toe, Lavinia, het jy lekker gevlieg? Ja, koning Rosevlieg. Rosekrans, Heksie. Ja, koning Rosekrans. Maar ek is darm gewoond aan vlieg, want ek het my besem. Wil u nie slag saam vlieg nie, U Majesteit? Dit sal heerlik wees, dankie, Karel. Karel, maar dis nou Blommie se beurt om te vlieg. Sst, Heksie, ek kan mos later saamgaan. Die koning moet eers te vlieg. O. Kyk, hulle het darm ingekom. Ek hoop die propeller sal draai. Natuurlik sal hy draai. Kyk, daar gaan hulle. O, hulle gaan nie oor die boom kom nie. Ai, Heksie, vlieg op met jou besem en kom help. Goed, ek kom, Karel. Ek gaan haal net gou my besem in die kombuis. Is daar dalk iets wat ek vir julle kan doen? Moenie daar sit en verspot wees nie, Lavinia. Jy moet my terstond hier afhelp. Ek weet nie van terstond nie, dis 'n groot woord. Dit beteken dadelik, Heksie. Jy moet die koning dadelik afhelp. O, hoe, Karel? Ek dink jy moet die koning op jou besem grond toe neem, dan sal die helikopter ligter wees. Is koning Roos se vlieg te vet vir die meelikopter? Lavinia Heks. Nee, natuurlik nie. Dis ek wat so sleg gevlieg het. Toe Heksie, kom nader dat koning Rosekrans op jou besem kan kom. Nee, ek kan nie, Karel, want die koning is 'n bietjie vet vir my besem. As hy opklim, sal ons terstond op die grond val. Nou, dan moet julle aan 'n ander plan dink. Ek is buitendien geen lus om op 'n besem te klim nie. Waar het julle nou gesien 'n koning ry saam met 'n heks op 'n besem? Ai, o, ek het 'n plan. Wat se plan, Heksie? Ek sal my saagie gaan haal en dan saag ek die takke af wat die wiele vashou. Lavinia, jy is die domste heks wat ek ken. Wil jy hê ons en die helikopter moet ons te pletter val? Sies. Koning sê ek is dom. Ek gaan nou daar onder op die grond sit en nie meer een goeie plan uitdink nie. Heksie, moenie huil nie. Ek dink ek het 'n plan. Wat se plan? Ek het 'n tou in jou kombuis gekry. As jy dit kom haal en aan 'n sterk tak vasmaak, dan kan die koning mos met die tou afklim. Dit klink vir my na 'n goeie plan. Nou toe, Lavinia, gaan haal die tou. Goed, koning majesteit, maar ek hoop dis 'n baie sterk tou. Toe, Karel, kyk of jy hom nou kan lig. Ek dink hy sal nou kan opstyg. Ah, daar gaan hy. Hy's nou sommer baie ligter. Ek is bly u is weer veilig op die grond, u majesteit. Dankie, Blommie. Dankie vir julle albei se hulp. Ag, dit was sommer niks nie, koning majesteit. Daar land Karel. Kom. So ja, u majesteit, kom dan neem ek u paleis toe. U het nog nie regtig gevoel hoe vlieg my helikopter nie. Goed, Karel, maar ons moet wegbly van die bome af. Jy moet hier vir my wag, hoor Blommie, ek is nou weer terug. Goed, Heksie, maar waarheen gaan jy? Ek en Mattheusie sal maar saam vlieg. Dan is ons daar as die helikopter se wiele weer in 'n boom vashak. Ai, Heksie. Hier woon liewe Heksie, en so lyk haar huis, waar al haar vriende sal woon, en haar sterretjies kombuis. Hulle noem my liewe Heksie, maar Lavinia is my naam.